Dis moeilik om nie te kyk nie na ander se lewens, ander se suksesse, ander se glimlagte. Welkom by die Sepcast, die tuiste van die nommer 1 netwerk vir jou lewe. Hier draai ons ons geliefde stories op hulle koppe. Ons kyk na wat die geskiedenis dalk misgekyk het en ontdek saam hoe Jesus ons nooi in 'n groter storie in daar waar ons bly, werk en speel. Nou ons leef in 'n era waar jy met een vee van jou vinger jouself kan verloor in iemand anders se storie en jouself natuurlik meet daaraan. Maar Soli Deo Gloria fluister iets radikaal anders. Jy hoef nie indrukwekkend te wees nie. Jy moet net getrou wees. Romeine 11:36 sê, want uit hom en deur hom en tot hom is alle dinge. Aan hom die heerlikheid tot in alle ewigheid. Met ander woorde, dis nie jou storie nie, dis syne en jy speel 'n unieke rol daarin. Vergelyking is die dief van vrede. Dit laat jou glo jy's altyd of agter of beter, maar nooit net genoeg nie. Dis 'n eindelose kompetisie sonder 'n wenner, maar die evangelie bevry jou van daardie kringloop, want jou waarde lê nie in jou prestasie of jou profiel nie, dit lê in jou identiteit in Christus. Jy is nie jou volgeling telling, jou salaris, jou status of jou sukses nie. Jy is 'n kind van God, geskape na sy beeld, verlos deur sy liefde, geroep om sy lig te dra. 2 Korintiërs 3:18 sê, ons word van gedaante verander om al meer soos hy te word. Nie soos hulle nie, soos hy. Dis wanneer jy begin rus vind, wanneer jy besef jy hoef nie meer te bewys nie, jy hoef net teenwoordig te wees. Ek dink aan 'n vriendin in Kempton Park wat altyd gesê het, ek het vrede gevind toe ek opgehou het om te probeer wees wie ander wou hê ek moet wees, en eenvoudig myself geword het in Christus. En daardie tipe vrede is, dis heerlikheid, dis lig sonder spanning, dis rus sonder maskers. En by SA Gemeente sê ons is die nommer 1 netwerk vir jou lewe en ons sê ook dikwels, dis nie 'n kompetisie nie, dis 'n koneksie. Ons is nie hier om mekaar te oortref nie, ons is hier om mekaar te dra, om saam iets groters te weerspieël. En dit is hoe jy die nommer 1 netwerk in ander en ons lewens word. Wanneer jy dus sien hoe iemand anders se lig helder brand, weet dit steel nie van joune nie, dit voeg by. Want in God se ekonomie van heerlikheid raak lig nooit minder as dit gedeel word nie. Soli Deo Gloria bevry jou van die las van vergelyking. Dit herinner jou, jy's nie die middelpunt nie en dis goeie nuus. Want as alles van God, deur God en tot God is, dan is daar vrede in om net te wees wie jy gemaak is om te wees. 'n Refleksie van sy liefde in jou eie kleur, jou eie klank, jou eie roeping. Tot môre, mooi loop.